As ek oor ons dierbare land en alles wat om ons gebeur dink, dan raak Amos 4 vers 6 tot 13 my diep. Die Here roep sy mense terug na hom deur kos wat te min vir almal was, plekke wat heeltemal sonder water was, droogtes, reën wat net plek val, peste, pla en oorloë. 5 keer hoor ons in hierdie 8 verse dat die Here vir sy mense sê dat hulle hom nie wou bekeer nie. God het met hulle gepraat, maar hulle wou nie luister na die Here wat met hulle besig was nie. Daarom sal die Here hulle nie beskerm nie en die pyn en lyding nog meer maak. Hulle moet hul gereed maak om voor God te verskyn. Die Here roep ons deur swaar kry en sulke moeilike dinge terug. En as ons nie na die Here wil luister nie, sal ons die gevolge moet dra en by God rekenskap van ons sondige optrede gee. Is jy gereed om aan God te verduidelik waarom jy met jou rug na hom leef en nie na hom wil luister as hy jou na hom terugroep nie? Hebreërs 10 vers 29 tot 31 waarsku oor hoe verskriklik God se straf sal wees vir hulle wat kies om hul rug op die verlossing in Christus te draai. As ek die genade wat God vir my in Jesus Christus wil gee, nie wil hê nie, moet ek die waarskuwing hoor dat dit verskriklik is om in die hande van die lewende God te val. Romeine 5 vers 8 tot 10 sê dat Christus die volle prys vir ons sonde betaal het en God ons deur sy offer van ons sonde vryspreek. Is jy seker dat jy die verlossing in Christus ontvang het en daaruit leef? Of leef jy nog met jou rug na God en wil jy nie hoor dat God jou terugroep nie? Is jy gereed om voor God te verskyn?